Marionet deur Veronique Lorraine. Ek voel soos 'n marionet wat sy houtbeen versplinter het. My been word meedoenloos gesleep onder 'n rowwe kind se greep. Hy sleep my hier en my kop die kantel daar. Hy druk my kompleet soos 'n druiwebars saam. Ek sit verlangend uit die hoek en staar en wonder hoe vlug ek hier vandaan. Ek eers was mooi, my lippe getooi, en nou is ek oud, vergete, half ongesout. Slegs 'n gedagte van wat ek dan was, soos 'n weggooi gedagte verdwaal in 'n kas. Ek wag vir hom om my op te tel en my te plaas bokant alle dinge van belang. Vergete bly ek in die hoek en kyk, my nek gebroke, met my been versplinter. Ek was daarom eendag regtig en pragtige pop. Steeds leef ek in my gedagtes, toe ek mooi nog was. Ek verdryf die oudheid na 'n kas met geslote deure van dinge wat was. Ek is steeds 'n mooie pop. 'n Mooie pop is ek.